Op die eerste dag van ongesuurde brode kom die disippels na Jesus. Waar wil u hê moet ons die Pasga voorberei? Hy stuur hulle, gaan na die stad. My tyd is naby. Toe dit antwoord, neem my plek in saam met die 12 terwyl hulle eet, sê hy: Voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Hulle word baie bedroef en begin vra: Dit is tog nie ek nie, Here? Hy neem brood, spreek die seën uit, breek dit en gee dit vir hulle. Neem, eet, dit is my liggaam. Hy neem die beker, dank God, gee dit vir hulle en sê: Drink almal daaruit, want dit is my bloed van die verbond wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Hulle sing 'n loflied en gaan uit na die Olyfberg. Ooh, Hulle sing 'n loflied en gaan uit na die Olyfberg. Yeah. Jesus sê: Julle sal almal struikel oor my. Petrus antwoord: Al sou almal struikel, ek nooit nie. Jesus sê: Voor die haan kraai sal jy my drie keer verloon. Yeah. Toe kom hulle by Getsemane. My siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. Hy val op sy gesig en bid. Yeah. Hy: Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Ja, hy kom terug, hulle slaap. Kon julle nie een uur saam met my waak nie? Ja. Hy bid weer en toe sê hy: Kyk, die uur het gekom. Die seun van die mens word oorgelewer in die hande van sondaars. Hulle sing 'n loflied en gaan uit na die Olyfberg.